Hoekom sê mense altyd jy het geen tech-vaardigheid nodig om geld te maak aanlyn nie? Omrede jy 'n klaar website gaan kry, jy kry sales funnels, jy kry 'n outomatiese stelsel. Al wat jy moet doen is jou personal touch daarin sit. Jou naam, besonderhede, as jy ietsie wil verander, verander jy ietsie, maar die harde werk is klaar gedoen. Die fondasie is reeds gelê. Jy kom sit net die verf op, maak mooi verf om jou kleur en dan kan jy begin geld maak aanlyn. En aanlyn geld maak, die besigheid wat ek doen, verdien jy 100% wins. Jy het een keer opstelkoste en jy het geen maandelikse uitgawes nie. Ek bedoel, jou tweede kliënt sit jou reeds in profit mode, né? So wat het jy om te verloor? Jy het nie daai risiko as wat jy in 'n besigheid moet instap en personeel aanstel. Jy moet worry as die krag af is. Ek het by so 'n plek gewerk, as die krag af is, moet ons ingaan, want die roomys gesmelt. Jy moet generator hardloop en bokse op die yskaste sit. Jy het geensins van daai stres nie. Jy kan gaan vakansie hou en jy hoef nie te stres oor jou besigheid nie. As jy reg is om jou lewe te verander, skryf net vir my "verander" hieronder. Ek help jou graag.